Dis vanmôre 6 December 2019. Ons staan hier met 'n groot dankbaarheid in ons hart. Tweerlei. Aan die een kant is dit bewolk en daar's 'n fyn reentjie in die lug. En aan die ander kant is ons besig om voer uit te deel. Die agtergrond van die voer is ons as boere het bymekaar gekom. Ons het heelwat projekte geloods. Ons sê landwyd vir die mense baie dankie wat bygedra het. In ons onderhandelinge het ons toe met Senwes begin onderhandel en ons is bitter dankbaar om vanmôre te sê hierdie is 'n tweerlei hand wat help. Afgesien van die groot hand van bo het Senwes gehelp met so 'n omgewing van 'n derde van al ons onkostes en daarmee saam 'n derde skenkings en 'n derde van die geld kom uit belegging wat ons losgemaak het. Net weer namens almal wat bygedra het, sê ons net hartlike dank van 'n diep dankbare boeregemeenskap. Daar is so plus minus 1200 sakke mielies wat dan elke boer kry 29 sakke en nou kan ons vir elke boer 'n ton en 'n halwe mielies uitdeel wat nou baie kan help vir hulle beeste se energie en so aan. Ons deel vir 40, al 40 van ons lede kry elkeen mielies. Daar is 5 ton mieliemeel, so ons gaan nou elke boer gaan nou so 20 sakke vat en dan sal ons die res wat oorbly sal ons so verdeel tussen 'n kinderhuis en 'n ouetehuis en waar ons sien daar nood is. Dit beteken vir ons geweldig baie. Gaan baie swaar op die stadium. Daar is nie meer veld nie. En die mielies gaan vir ons baie baie help om meer krag en goed in ons diere te kry. So ons is so bly daaroor, baie baie bly. Baie dankie. Dit is eintlik onbeskryflik. Ek wil net vir al die mense baie baie dankie sê wat het sy voer of finansiëel bydra. Dit help bitter baie vir ons. As jy veld toe gaan en jy sien daai diere hulle kom soos honde aangehardloop, nê, dan sit half van lekker. En ons sal hulle nie kan terugvergoed nie. Maar mag liewe Heer julle baie baie seën en ek sê vir julle. Ja, nee, ek kan nie genoeg dankie sê vir die ouens nie. Baie dankie mense, julle help ons baie. Julle sal nie weet hoeveel ons dit waardeer nie. Dit bring sommer lig sommer ou se gemoed. Ons sien weer kans om aan te gaan. Dankie. Vir die mense wat dit gereël het en die mense wat geskenk het nie maar kan. Baie baie dankie. Julle weet nie wat dit vir ons beteken nie. Ongelooflik dankie daarvoor. En dit beteken vir ons baie.